Jesus' opstanding bewys dat Godse planne bly onveranderd. Sy planne het nie verander nie. Godse planne met jou het nie verander nie. God het nie sy planne verander nie. Ons gaan nou 'n bietjie meer daaroor praat. In die tuin Genesis 3 lees ons dat die Here straf die slang en hy sê ek stel vyandskap tussen jou nageslag en die vrou se nageslag. Nou kom ek vra gou net wie is die slang? Wie is die slang? Satan, oké, okay, nou, net dat julle weet, as julle kan verstaan dat Satan daar die slang is, dan het jy nie die behoefte om met 'n graaf rond te loop en die hele tyd slange dood te maak. Hy sê, die Bybel sê ek moet slange dood maak, ons maak slange dood. Dis nie wat daar staan nie. En God sê, luister, ek stel vyandskap tussen jou nageslag en die vrou se nageslag, en dan sê, jou nageslag sal hom in die hakskeen byt, maar die vrou se nageslag sal hom in die kop vermorsel. Wie is die nageslag? Watter mens kan vir Satan in die kop vermorsel? Net Jesus. Daar's die eerste woord wat kom om te sê, daar gaan oorwinning wees. Daar gaan oorwinning wees en daai oorwinning het gekom. Kan julle sien hoe die hele Ou Testament in mekaar geweef is om ondersteuning te bied vir die Nuwe Testament en God se woord bly getrou. Johannes 10 vers 10, 'n dief kom net om te steel en te slag en uit te roei. Dis Satan. Maar ek het gekom om vir julle lewe te gee in oorvloed. En hoor julle daai oorvloed is nie jou salaris nie. Dis nie jou goud en jou diamante wat jy, jou beleggings en jou, al die goed wat jy by mekaar gemaak het nie. Daai lewe in oorvloed is in Christus. Om te weet dat jy gered is. En totdat jy op daai plek kom, wat jy dit nie besef nie, kan jy nie in oorvloed leef nie. En dit was die Here se plan met ons. God se planne verander nie. Sê vir die ou gou langs, en God se planne verander nie. Johannes 3 vers 36, wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Wie sit vanoggend hier en sê, ek glo werklik, dat Jesus Christus se sterwe en opstanding vir my was. Wie kan amen sê daar? Amen. Wel, as jy dit werklik glo, en jy daai oorgawe gemaak, dan het jy die ewige lewe. Weet jy, partykeer kry ons curveballs, goed wat ons uitbou in die lewe. En ons kry van tyd tot tyd. Jy kry slegte nuus oor jou werk. Jy kry slegte nuus oor allerlei goeders en dit kan voel oor die mat partykeer onder jou uitruk. Maar in Christus het ek en jy sekerheid om te lewe. Want God se planne verander nie. My en jou planne verander, die dinge om ons verander, maar God se planne verander nie. Daaraan kan ek en jy vashou en daaraan kan ek en jy sekuriteit hê.